Goeiedag almal, dit is Theo en ons daaglikse brood vir hierdie dag. As julle in my bly. Baie belangrike woorde van die Here Jesus. 2 Korintiërs 1 vers 20. Want hoeveel beloftes van God daar ook mag wees, in hom, dit is Jesus, is hulle ja en in hom is dit amen, tot heerlikheid van God deur ons. Maar hoe kan ons aanspraak maak op al hierdie beloftes wat die Here vir ons het? Johannes 15 vers 7. As julle in my bly en my woorde in julle, sal julle vra net wat julle wil hê en julle sal dit verkry. Nou hierdie woordjie vra, sal julle vra. In hierdie vers is die Griekse woord aiteo wat daarop dui dat ons as God se kinders die reg het om na hom te gaan met ons versoeke. Ons kan hom vra, aiteo. En wanneer ons aiteo, dan kan ons op grond van sy beloftes verwag dat dit sal gebeur. Is dit nie wonderlik nie? Maar die sleutel vir aiteo, alles wat ons vra, lê opgesluit in die eerste gedeelte van hierdie vers, Johannes 15 vers 7. As julle in my bly. Nou hierdie is 'n baie belangrike uitdrukking uit die hart van Jesus Christus. As julle. Dit dui op die absolute begeerte van die Here om in al ons behoeftes te voorsien. Is dit nie wonderlik nie? As julle is die Griekse emosionele uitdrukking, ek wens julle wil in my bly. Nou direk vertaal hierdie gedeelte, as julle in my bly en my woorde in julle, kan soos volg lees. Ek wens julle wil die positiewe wilsbesluit neem om permanent en onvoorwaardelik julleself vas te maak aan my. Julleself laat wortel skiet in my, want indien julle dit doen, kan julle vanuit hierdie posisie binne in my, met my, kan julle met my praat en met verwagting enige iets vra wat julle ook al nodig het, en ek sal in julle behoeftes voorsien. Kan julle sien? As julle in my bly, is uiters belangrik om te verstaan. Johannes 15 vers 5, ek is die wynstok en julle is die lote. En wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. Johannes 15 vers 7, as julle in my bly en my woorde in julle, sal julle vra net wat julle wil hê, en julle sal dit verkry. Nou hierdie in die Here bly is elke tree wat ons gee vandag. Jou werk, jou besigheid, alles wat jy doen, jou studies, jou verhoudings ensovoorts, sê die Here, ek wil hê jy moet vrug dra in al hierdie dinge, my kind. Maar die sleutel om vrug te dra, as julle in my bly en my woorde in julle, sal julle vra net wat julle wil hê en julle sal dit verkry. Dankie Here, in Jesus naam. Amen.